Dr. Tersia Oosthuizen. Lig op geestesgesondheid, Dr. Tersia Oosthuizen van die Noordwes Universiteit, bedryfs- en voorligtingsielkundige. Goeiemôre Willem, goeiemôre luisteraars. Ek het verlede week gesê, ek wil hê ons moet so 'n bietjie na die verandering wat dankbaarheid in ons brein veroorsaak kyk, en gaan ek so 'n bietjie in die neurologie in vandag, ook in terme van wat ons sien en wat ons ervaar. Navorsing het baie duidelik aangetoon dat tot die mate wat ons byvoorbeeld dankbaar raak, meer dankbaarheidsbewus raak, tot daardie mate aktiveer ons die sogenaamde mediale prefrontale korteks. Hierdie gedeelte in ons brein word geassosieer met die regulering van ons emosies en die verhoging van empatie. Verder help dit met die vrystelling van dopamien en serotonien. Ons weet almal dat hierdie twee hormone belangrik is om ons gemoed beter te laat voel, enerzijds, en om meer gemotiveerd te voel. So met ander woorde, hoe meer ons hierdie dankbaarheidsoefening doen, hoe laer word ons kortisol, daardie aaklige streshormoon wat vir ons soveel fisiese siektes kan veroorsaak, verlaag, en sowel of daarmee saam die amygdala aktiwiteit. En die amygdala is die een deel in die brein wat maak dat ons baie keer sommer net daardie veg of vlug reaksie toon waar ons ongekontroleer optree. Wat hierdie mediale prefrontale korteks ons ook mee help, is om meer veerkragtig te wees en meer positief te dink. 'n Volgende is hoe ons neurotransmitters vrystel. Nou, ek het reeds gesê dat dopamien en serotonien ons goedvoelhormone is. Maar een van die aspekte wat hiermee saamgaan, is dat dit eintlik is hoe die brein ons beloon, as ek die woord kan gebruik. Sodra ons werklike dankbaarheid begin toon, sneller dit hierdie beloningssisteem, en uit die aard van die saak, omdat die goedvoelhormone vrygestel word, kry ons dan dat dit ook ons lewenstevredenheid verbeter. Ietsiekie meer oor die lewenstevredenheid. Ja, dit is 'n subjektiewe waarneming, maar lewenstevredenheid is iets wat ons kan ervaar deur terug te kyk wat in ons verlede gebeur het. Met ander woorde, ek neem uit die verlede die goeie, en ook te kyk na die toekoms met hoop en optimisme. En dit knoop ek as het ware saam in die hier en die nou, wat vir my daardie tevredenheid, ek wil amper die woord vergenoegdheid gebruik, gee om te sê, die lewe is goed. En dit werk soos 'n sirkel, wat dan nou weer die dankbaarheid sneller, en alles wat saam met ons dankbaarheid gaan. Wat uiteindelik gebeur is, as ons hierdie dankbaarheid bly oefen, soos ek verlede keer sê, as het ware soos 'n spier, dan versterk ons hierdie neurale, noem dit nou maar paadjies in die brein, so die brein begin outomaties te fokus op wat meer positief is, en hierdie beloning is dan iets wat ons help om die negatiewe, stresvolle ervarings beter te kan hanteer. So dit is as het ware 'n totale herbedraad van hoe ons na goed kyk, hoe ons daaroor dink en optree.
Omdat dit stres verminder, kom ons by 'n punt waar dit hierdie absolute negatiewe kortisol vlakke verlaag tot 'n manier, verskoning tot 'n mate, 'n manier kry om dan vir ons 'n meer gebalanseerde innerlike staat van funksionering en kalmte te help meebring. En dit lei tot emosionele regulering. Dit is wat dankbaarheid doen, want nou begin ons om al hoe meer te dink voor ons sommer net praat en doen, en dit help ons om 'n beter selfregulering te hê. En ons weet wat gebeur met 'n goeie selfregulering. Ons verminder goed wat ons sê en doen, wat ander mense kan seermaak of skade veroorsaak. Dit verminder skuldgevoelens, skaamte en uit die aard van die saak angstigheid vir alles daar iets gebeur het waaroor ons geen beheer gehad het nie. Die wonderlike ook hiervan is dat dit ons sosiale verhoudinge verbeter. Dankbaarheid lei daartoe dat ons hierdie oksisistien waaroor ons al so baie gepraat het, wat vertroue en hierdie sosiale verbintenis, met ander woorde, die nader beweeg aan mekaar, bevorder, die gevoel van liefde ervaar, en om uit te reik na ander, en om liefdevolle deernis toe te pas. Willem en luisteraars, om dan nou hierdie gedeelte af te sluit oor dankbaarheid as deel van genade, wil ek graag tog iets aanhaal wat ek onlangs gelees het, en dit is baie waar. Ons praat baie van genade, en tog, as ons kyk na die genade dankbaarheid skakel, is een van die aspekte, persoon met die naam van Andy Otto het dit onlangs gesê, dat ons deesdae al hoe meer gefokus is daarop, dat hou 'n dankbaarheidsjoernaal, en dis goed om dan meer te fokus op dankbaarheid, maar eintlik is dit 'n Bybelse beginsel waarmee ons vir baie jare saamkom, en dit beteken dat die geseënde lewe wat ons lei, kan ons nie losmaak, byvoorbeeld van die feit dat ons dankbaar moet wees vir die seëninge. En soos ek gesê het 'n vorige keer, dat genade is iets onverdien. So wat ons eintlik doen deur dankbaar te wees, is om ook dankie te sê vir iets wat ons in die eerste plek nie verdien het nie. Baie interessant dat die woord dankbaarheid of gratitude van die Latynse woord gratis afkom. Ek hoop ek spreek dit reg uit, G-R-A-T-I-S, maar dat dit ook die basiese woord is waarvan ons genade aflei. En ons weet dat genade is 'n onverdiende geskenk wat ons van God af ontvang. Hoekom is dit belangrik om dit te weet? Inherent in dankbaarheid is die kern van genade, van 'n prys wat vir ons betaal is. As ons dan verder daarna kyk, dan beteken dit, ons het nou die keuse om hierdie prys wat vir ons betaal is, sodanig ons eie te maak, dat ons dan leef uit 'n gesindheid en 'n bewustheid van dankbaarheid. En natuurlik raak dit alle aspekte van ons lewe, waaronder andere iets soos die transformerende krag van die waardering wat ons het vir die seëninge wat ons in die lewe ervaar, maar daarmee saam ook dat dit as dit ware die katalisator word vir dit wat vir ons vreugde bring, dit wat vir ons vrede bring, en dit wat uiteindelik
vir ons sê, maar ek kan vergenoegd wees. Ek kan op daardie punt kom waar ek kan sê, ek is meer, dankbaar, maar genade bewus, sodat ek 'n lewe kan leef, waar ek al die sisteme, neurologies, hoe ek dink, hoe ek voel en optree, aanskakel, en waar ek nou werklik, dit wat genade vir my is, iets konkreet maak in my lewe. Die 3 aspekte wat ek wil hê, ons moet saamvat. Nommer 1 is dat genade en dankbaarheid absoluut onlosmaaklik verbind is. Nommer 2, dat dit direk verband hou met hoe ons aan mekaar gesit is. En dit bring my terug by die wonder van hoe ons liggame funksioneer, die neurologiese prosesse in ons liggaam, en dat ons kan weet dat daar werklike doel daarmee is, dat ons meer dankbaar moet wees, maar met 'n groter dankbaarheidsgesindheid moet leef. En dan is dit ook so, dat wanneer ek werklik gaan sit, en ek dink aan al die aspekte waarvoor ek dankbaar kan wees, kyk ek met 'n ander soortige lens na my lewe, na dit wat rondom my gebeur, my omgewing en ander mense. Baie interessant, ek lees nou die dag 'n aanhaling waar iemand sê, thankfulness is the beginning of gratitude, and gratitude is the completion of thankfulness. Nou kan ons op 'n plek kom waar ons in die geringste, die grootte en grootsheid van iets om voor dankbaar te wees kan raak sien. Ek hoop dat dit ons nader bring aan die belangrikheid daarvan, dat dankbaarheid goed is vir ons, en dat dit iets is wat ons werklik in ons lewe moet begin inbou, om meer en beter geestesgesondheid te ervaar. Mag dit 'n geseënde week vir elkeen wees.